Elke oggend 'n voorreg om weer saam met jou verder te kuier deur God se woord. Vanmôre is dag 7 van hierdie daaglikse oordenkingsreeks. Maak tyd vir God. Ek lees vir jou uit Hebreërs 11 vers 6 vanmôre. As jy nie glo nie, is dit onmoontlik om God tevrede te stel. Wie tot God wil nader, moet glo dat hy werklik daar is en dat hy die wat na hom soek, beloon. Hier is twee sleutels tot geloof. Die eerste is om te glo dat God is. Wie sê ek is u, het Moses vir God gevra. Ek is wat ek is, het God geantwoord. Met ander woorde, ek is wat jy ook al nodig het. Is jy vandag eensaam? God is die vriend wat nader is as 'n broer. Is jy verward oor wat om te doen? Hy is die deur. Voel jy asof jy tans in 'n waas loop? Hy is die goeie herder. Geloof, hoop op die onsigbare, omdat dit glo God is. Tweedens, geloof glo dat God die een is wat in die behoefte diep in die hart sal voorsien. Daar is diegene wat glo dat God is, maar hulle soek hom nie regtig nie. Waarom moet ons God ywerig soek? Waarom is dit nie genoeg om net te glo dat hy is wat ons ook al nodig het nie? Want God weet as ons hom ywerig soek, sal die dinge waaroor ons hom gesoek het, in belangrikheid vervaag soos ons besef dat dit hom is wat ons die hele tyd gesoek het. Ek glo die meeste van ons het geen probleem met die eerste van die twee sleutels tot geloof nie. Ons glo dat God is, maar omdat ons nie glo dat hy diegene beloon wat hom soek nie, soek ons hom halfhartig, indien enigsins. Ek het nie tyd nie, sal jy sê. Nie waar nie. Ons het tyd vir golf, tyd om die Springbokke te sien speel, tyd om te gaan visvang, om die loodgieterswerk reg te maak, die tandarts toe te gaan. Elkeen van ons het tyd. Geen uitsonderings nie. Ons doen wat ons wil en maak tyd vir wat vir ons van waarde is. Deur die geskiedenis heen is die gemene deler in die lewens van diegene wat geseën is, dat hulle almal diegene was wat besef dat God ons geselskap geniet. En wanneer ons hom soek, word ons nie beloon omdat ons deur een of ander regstelsel gaan en probeer om punte te verdien nie, maar net omdat tyd saam met die Here die deur oopmaak vir fantastiese seën uit sy hand. Mag ek en jy in hierdie dag tyd maak vir God en mag jy weet hy is met jou. Môre kuier ons verder. Amen.